Sy goeie môre Deo Kerk. Ek hoop dat dit vir my baie goed gaan met elkeen van julle en baie welkom by ons oggenddiens vanoggend. Ek dink kom ons sluit net ons oë en dan begin ons op die regte manier. Here, dankie dat ons vanoggend weer saam as 'n familie hier saam kan kom. En Here, dankie vir dit wat U instoor het vir ons tydens hierdie diens. Here, hierdie diens behoort absoluut 100% net aan U. En Vader, waar ons ook binnenkort in lofprysing en aanbidding gaan ingaan, bid ek, Here, dat ons gedagtes gevangenis gehou sal word, Here. Help ons om te vergeet van alles wat hierdie afgelope week gebeur het, en help ons om 100% op U te fokus. Here, dit gaan alles net oor U. En Here, ek bid, Vader, kom doen in ons lewens vandag, Here, net wat U wil. Here, kom en snoei ons, kom ruk die takke af, Here, wat nie in ons lewens hoort nie. En Here, alles gaan net oor U. In Jesus naam bid ons, amen en amen. Here, dankie dat U God is. Here, dankie dat ons naby aan U kan wees. En Here, dankie dat U ons nooit alleen los nie. Here, daai tye wanneer dit voel of ons wegsink in die water. Here, dankie dat U hand daar is om ons uit te help en uit te ruk. En Here, ek bid vandag, Vader, dat ons net sal weet, Here. Dat ons weet, Here, dat alles gaan okay wees. Want U is God. Here, U is ons alles. U is ons begin, U is ons einde. U is die begin, U is die einde. En Here, sonder U is ons niks nie. Here, vandag kom verklaar ons net ons afhanklikheid op U. Here, dankie dat ons kan afhanklik wees op U, 'n God, 'n lewende God. 'n God wat ons lief het, 'n God wat ons heel eerste lief gehad het. Nog voordat ons U lief gehad het, het U ons al reeds lief gehad, Here. Here, dankie dat U nie 'n God is wat net wag dat ons 'n fout moet maak sodat U ons kan straf nie, maar dankie dat U 'n liefdevolle God is. 'n God is wat kyk na ons harte, 'n God is wat wanneer ons kom en ons vra vergifnis, wanneer daai vergifnis reeds voorbetaal is. En Here, vanoggend bid ek vir elkeen van ons dat ons net opnuut ons afhanklikheid op U sal besef. En Here, dat ons net sal besef hoe nodig ons U regtig het. Here, dat dit nie vir ons 'n sleep sal wees om op ons knieë te gaan nie. Dat dit nie vir ons moeilik sal wees dat wanneer U sê beweeg, om te beweeg nie. Here, dat dit vir ons maklik sal wees om U te gehoorsaam. En Here, ek bid Vader, ek bid vir wysheid en insig vir elkeen van ons, soos vir die Heilige Gees in en deur elkeen van ons werk, Here. Bid ek, Here, dat wanneer ons woord lees, Here, dat die Gees dit net lewend sal maak vir ons. En Here, dankie dat dit nie net nog 'n boek is, nog 'n selfhelpboek is wat ons hoef te lees nie. Maar Here, dankie dat die oomblik wanneer die Gees saam met die woord kom, dat dit lewend raak in ons binneste. En dat dit weer uitgeleef kan word, Here. Here, ons is hier vanoggend vir een rede, en dit is om U naam groot te maak. Here, ons is hier vir een rede, en dit is om U te celebrate. Here, ons is hier vanoggend vir een rede, en dit is om U naam groot te maak. Om U naam uit te basyn. En Here, dankie dat ons kan weet, Here, soos dat ons sing vanoggend, soos dat ons halleluja sing, soos dat ons vanoggend U naam loof en U naam prys, Here, is daar miljoene, miljoene engele wat dit saam met ons doen. Here, dankie vir die planne wat U vir elkeen van ons het. Dankie dat ons in U rus in kan beweeg, Here. Dankie dat deur lofprysing en aanbidding, dat U net kom en U net met ons kom praat en dat U ons net in U rus inneem. En Here, ons kom vanoggend en ons kom vra om verskoning en ons kom sê jammer en ons vra vergewe ons Here vir die kere wanneer ons dinge in ons eie hande probeer neem. Wanneer ons nie eers na U toe hardloop nie. Here, dankie vir wie U is. Heilige God. Heilige God. Here, dankie dat ons U warmte kan voel en beleef vanoggend.
Dankie dat ons die Heilige Gees vuur kan beleef vanoggend. En Here, soos dat ons vanoggend deelneem in lofprys en aanbidding, dankie vir elke binding wat gebreek is en gebreek word. Dankie vir elke siekte wat genees word. Dankie vir elke gedagte wat gevange gehou word. Elke slegte gedagte wat uitgejaag word. En Here, ek bid Vader, dat ons daai gedagte is, wat nie van U af is nie. Here, dat ons net sal kom, replace, kom vervang met U woord, Here. Ek voel net, terwyl jy vanoggend ge-worship het, ek weet nie met wie ek vanoggend spesifiek praat nie, en gewoonlik wanneer dit, ek nie precies weet nie, dan is dit meer as een persoon, en ek glo, dit is 'n boodskap vir ons as 'n gemeente vanoggend, as jy vanoggend hier so gestaan het, en terwyl jy ge-worship het, terwyl jy geaanbid het, en jy wil met jou hele binneste, wil jy net die Here loof en die Here prys, maar dan kom die vyand met allerhande gedagtes, en probeer jou tyd steel, probeer jou worship, jou aanbidding, dit wat jy op daai koelplate kom sit vanoggend vir die Here, kom probeer die vyand steel, deur met jou gedagtes te speel, en met jou gedagtes te mors. As dit jy is vanoggend, ek gaan jou nie vra om met jou hand opsteek of enige ietsies nie, maar ek wil vanoggend net saam met jou vertrou, en van aan hierdie gebed wat ek vanoggend gaan bid oor jou, maak het deel van jou leven en bid het, nie net een keer nie, nie net twee keer nie, maar maak het dageliks een gebed, wat jy oor jou leven spreek en wat jy oor jou leven bid. Here, ek bid vanoggend vir elke persoon, Here, waar die vyand probeer steel het, deur ons gedagtes, ons aandag probeer wegvat het, waar ons worship vir U moet gee. Here, ons bestraf elke gedagte wat nie van U af is nie, en ons stuur het terug waar het vandaan gekom het. En Here, as daai gedagte van 'n plek af kom, deur iets wat ons gesien het, iets wat ons gehoor het, wat ons nie moes gekyk het nie, wat ons nie na moes geluister het nie. Here, dan bestraf ons die root van dit, Here, en ons ruk het vanoggend uit, en ons stuur het terug waar het vandaan kom. En Here, dan bid ek, Here, dat U elke gedagte wat uitgestuur is, Here, daai leemte wat daar nou is, Here, dat U dit kom vervang met skrif. Here, ons is meer as oorwinnaars. U sê dit vir ons in die woord, Here. Lord, we are anointed men and women of God. U sê dit in die woord, Vader. En Here, vanoggend spreek ek elke gedagte, elke brein, kom spreek ek aan, kom in lyn met die woord van God. En Here, mag ons gedagtes U gedagtes wees. En Here, mag die wêreldse gedagtes geen hou vas in ons denke kry nie. Dankie dat ons dit kan bid, Here. Here, kom vanoggend ook en ek kom bid vir die woord wat nou gaan uitgaan. Here, mag ons nader hier uitstap aan U, as wat ons hier ingestap het vanoggend. Here, soos vir die woord sê, laat hy wat 'n oor het, laat hy hoor vanoggend. Nie net fisies hoor nie, Here, maar mag ons in die gees hoor. Mag ons dit deel maak van ons lewe. En Here, mag ons dit net uitleef. Dankie vir dit, Here. En dankie dat ons weet, Here, die woord wat uitgaan, gaan nie leeg terugkeer nie. In Jesus naam bid ons dit. Amen. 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 Dankie. Julle kan, julle sit plek en neem, Sean, just keep on playing. I really want us to, you can just continue to just flow with me. Vanoggend begin ons met 'n nuwe reeks. Die reeks se naam is Nader, Dieper, Wyer. Nou, dit gaan bekend klink vir jou, want dit is deel van die DNA van Deo Kerk. So, 2 weke terug het ons 'n bietjie die visie gedeel van die gemeente. Het ons 'n bietjie vertel, wie is ons, waaroor gaan ons en so aan. En die afgelope 2 weke, toe ek net soos, Here, maar hierdie is so 'n core gedeelte van ons gemeente, maar nog meer as dit vir elke individu ook. Want een ding wat elkeen van ons na smag, okay, laat ek net gaan kyk. Wie is 'n gelowige? Okay, ek hoop almal steek hulle hande op. Elkeen van ons is 'n gelowige, en weet jy wat's amazing? Daar's een ding wat
eintlik twee goeders wat elke liewe een van ons in gemeen het. Nommer 1, dit is ons, die Here het vir ons 'n vrye wil gegee. Hy het ons nie as robotte gemaak nie en hy het vir ons keuses gegee. Keuses is een ding wat ons nie vanaf kan wegkom nie. Elke liewe dag is daar keuses wat voor jou pad kom. Daar's keuses wat die wêreld voor jou lê, daar's keuses wat jy self veroorsaak wat voor jou lê. Daar's keuses waar die Here kom en die Here bring iets oor jou pad en hy sê dit is wat ek wil hê jy as 'n individu moet doen. Hy doen met ons as 'n gemeente ook. En dan het ons daai vrye wil, daai keuse om te sê ja of nee. Ons het daai keuse. Maar die tweede ding wat elke gelowige het, en ek het regtig nog nie een persoon wat die Here dien gesien wat vir my sê, maar ek wil nie nader aan die Here kom nie. Elke gelowige, elke persoon wat die Here dien, wat Jesus aangeneem het as sy verlosser en saligmaker, wil nader en nader en nader en nader aan die Here kom, meer groei, kapasiteit vergroot. Ek meen, wie wil nie 'n verhouding met die Here hê nie? Ek is baie bly, al die hande het afgebly. Want dit is nog 'n belangrike ene. Almal van ons wil 'n verhouding met die Here hê. En elkeen van ons smag daarna. En miskien het die wêreld daai passie, daai smag kom dooddruk op een of ander plek. Life happened en daai passie is 'n bietjie doodgedruk. Daai passie van die dag toe jy jou hart vir die Here gegee het, toe is dit soos lekker aan die brand en dit is net soos Satan, watch out, I'm coming. Volgens daai passie van toe jy jou hart vir die eerste keer vir die Here gegee het, toe jy net wil groei en net nader en net tyd, ure in die woord spandeer, tyd in 'n gebed spandeer. Waarheen is daai passie? Miskien sit jy vanoggend so en weet jy my hartsbegeerte vir jou vanoggend is dat jy gaan uitstap vanoggend en jy gaan 'n commitment maak, nie aan my nie, nie aan Deo Kerk nie, maar jy gaan 'n commitment maak aan die Here en vir die Here sê ek wil nader aan U kom. Ek wil nader aan U beweeg. Ek wil my gesin nader aan U vat. Lord, I just want to get closer to You. Closer to You. Weet jy hoe leer jy die Here ken? Jy beweeg nader aan hom. Jy beweeg nader aan hom. Oom Stannies, mans en vroue, dink net, daai eerste keer toe jy verlief geraak het op jou man of jou vrou, dink net daai, ne? Ek meen, jy wou net soos nader gekom het, want jy wil hierdie persoon leer ken. Ek meen, toe ek agtergekom het, okay, ek hou van Charmaine, en ek kom agter uiteindelik, sy hou van my ook, ek is nie so bad oukie nie, en toe wil ek net soos nader aan hom kom, en want ek wil hom beter leer ken, ek wil net naby aan hom wees, die heel tyd by hom wees, en prys die Here, na 17 jaar is dit nog steeds, ek wil net naby hom wees, dit is bitter min dat julle ons nie by mekaar gaan sien nie, we're together in ministry, we do this together, dis hoekom, as sy genooi word vir vrouwenkonferensies, then I'm there, dan is ek daar so, verlede vrijdag aan toe vra hulle, nee maar, Herman, wil jy nie 'n koffie saam met my gaan drink iewers nie? Dis ek soos, nee, sy bedien, ek wil daar wees, ek wil insit. En sy noem my haar biggest cheerleader, maar anyway, nog het my pingpompoms kry. Maar jy wil nader, en hoe nader jy aan mekaar kom, hoe beter leer jy mekaar ken. Hoe gaan jy nader aan die Here kom, as jy nie tyd met hom spandeer nie? Hoe gaan ons nader aan hom kom, as jy tyd in die woord en gebed spandeer en tyd in lofprysing en aanbidding spandeer nie. Jees, dis een ding om kerk toe te kom. Dit is 1.5, 2 ure, miskien 3 ure op 'n sonoggend. Maar wat van die res van die diens? Of die res van jou week? Die res van jou lewe? You need to follow up daily. En dan gaan begin met hierdie met nader, en die oomblik toe ek aan nader dink, toe kom 2 kronieke by my op, 2 kronieke 7:14, wanneer die volk wat my naam dra, hulle verootmoedig, en hierdie kan jy vat as individu, jy kan vat vir jou huisgesin, ons vat het vir ons gemeente ook, wanneer die volk wat my naam dra, hulle verootmoedig en bid,
en my weer soek. Daar's twee sleutelgedeeltes in daardie, wanneer jy bid, almal wil 'n verhouding met die Here hê, maar hoeveel bid jy? Hoe bid jy? Oorkompliseer jy miskien jou gebed? Weet jy wat, die Here ken jou. Die Here ken jou. Hy ken jou, hy weet hoe jy praat, hy weet wat sy persoonlikheid jy het. Maar bid. En dan, my weer soek, hoe soek een mens die Here? Weet jy, hoe soek jy die Here? Jy spandeer tyd in die woord, jy spandeer tyd in gebed, jy soek hom eerder as het jy iets anders soek in jou lewe. Jy gaan sit en jy soek hom totdat jy hom kry. Jy het iets oor jy bid in jou lewe, dan gaan jy en jy gaan bid en jy vertrou die Here en jy sê, Here, ek gaan nie hier gaan voordat ek my antwoord kry wat ek soek he. Ek wil jou herinner, in die Ou Testament is daar 'n ou wat bietjie gestoei het met die Here. En hy het gestoei totdat hy gekry het wat hy wou gehad het van die Here af. Maar die woord sê ook, knock and keep on knocking, he will open up. Soek, en hou aan soek, en jy sal hom kry. En soveel keer dan, soek ons 'n quick fix, en ons soek 'n quick fix tot ons gebede. En weet jy wat is die ding van gebed, wat het partykeer so moeilik maak? Jy gaan in, en jy dink die Here gaan sê, ja. En partykeer dan sê die Here nee. En dan denk jy, Here, maar hoe werk hierdie goeders? Hoe werk hierdie? So vinnige getuienis, December, verlede jaar, toe kontak 'n vriend van my wat in Nederland is, hulle kontak ons en hulle sê, maar hoor hierso, daar's 'n gemeente in Switserland, 'n internasionale gemeente, hulle soek 'n nuwe pastoorspaar, hulle kappel gaan weg. En ek en Shemaine bid, en ons begin skrif kry, en mense begin vir ons skrif gee, en vir ons so bietjie, en ons is net soos, ok, Here, so Switserland, en ons kry hierdie mooi skrif van heuning wat van die berge afdrip, en dou wat van die berge, en allerhande berge goeters, en ek meen, nou begin ons kyk na foto's en swaan in Switserland, en kyk, is amazing, dit is baie mooi land en alles, en ons bid, en volgende oomblik sê hulle nee, die prosesse, hulle gaan ons nie vat nie, hulle het 'n ander kappel wat al reeds Duits kan praat, en ons is soos, Here, maar wat nou? Here, die antwoord is nee, maar ek moet sê, ons het geweet, dit is nee, maar dan gaan jy naderhand in hierdie ding in van, jy gaan soek antwoorde vir ja. Jy gaan soek antwoorde vir ja. En die Here sê vir ons nee, en ons kry dit nie, en ons is soos, ok, Here, this is it. Wat nou? En is moeilik, en ek het 'n bietjie gestoei, en letterlik, 'n paar maande later, toe kom Newcastle op, en ons bid, en die Here sê, hierso, dis wat vir die skrif is, dit is wat vir al daai was, dit was nooit vir Switserland gewees nie, dit was vir Newcastle gewees, en hy kom net, en hy kom maak hy skrif net niet weer, deur ander mense, wat weer vir ons skrif gee, en het mooi kom laat uitwerk, jy sien, soveel keer, dan bid ons, dan sê die Here nee, dan probeer ons dit 'n ja druk, dan probeer ons dit 'n ja maak, die deur bly toe, maar nou probeer jy elke liewe sleutel wat jy kry, om my deur oop te maak, you know what, that doesn't work, die Here weet wat hy mee besig is, as hy sê ja, dan sê hy ja, dan moet jy doen, maar as hy sê nee, dan gaan jy in sy rus in, sy my net so mooi ding gesê, verlede week, tydens een van die sessies, toe sê sy, as sy die Here in een woord kan opsom, dan sal het wees relaxed, ontspanne, hy is ontspanne oor jou lewe, so hoekom stres jy?
He's relaxed over your life. So why are you stressing about your life? As jy tyd met hom spandeer, dan gaan jy weet wat sy wil is. Dan gaan jy doen wat hy wil hê jy moet doen. Dan hoef jy nie te stres nie. Maar jy sien, dit kom in die oomblik wanneer ons begin om ons weer te probeer doen. En nie by hom hoor wat hy wil hê ons moet doen nie. En dan eweskielik dan begin ons stres. Maar weet jy wat jou lewe is in sy hande en mag het altyd in sy hande bly. Nou nader, almal van ons wil nader aan die Here kom. Jakobus 4 vers 8 sê die volgende. Nou hierdie is, as jy wil nader aan die Here kom, sort hierdie vers uit in jou lewe. Maak seker dat hierdie vers uitgesorteer is in jou lewe. Dit lees so, kom nader aan God en hy sal nader aan julle kom. So weet jy wat begin het deur nader aan die Here te kom. En hoe naby kan jy aan die Here kom? Where's the limit? Weet jy wat, daar is nie 'n limit nie. Jy kan nooit te naby aan die Here kom nie. Jy kan nooit te naby aan God kom en aan God beweeg nie. So jy gaan altyd nader en nader en nader en nader aan hom wil beweeg. En hy sal nader aan julle kom. Was julle hande van en hierso gee hy soos half 'n key, hierso gee hy 'n sleutel vir hoe jy sort hierdie uit en jy gaan outomaties begin nader aan die Here beweeg. Was julle hande van die sonde wat daaraan kleef, julle sondaars. Maak julle harte skoon. So, weet jy wat, hierso kry ons eweskielik, dis 'n hartkwessie ook. Dit gaan oor dit wat regtig in jou hart aangaan. Maak jou hart skoon. Kry al daai varkies uit jou hartjie uit. Kry al daai gemors uit jou hart uit. En weet jy wat, as jy miskien die gemors uit jou hart uit kry, dan sal al minder varkies in jou hart wees. Soos met daai moet ons uitsort. En dan gaan dit aan, hierdie skrifgedeelte sê, dit is eintlik 'n hektiek skrifgedeelte, en ek kan amper nie dink dat dit vir 'n kerk geskryf is nie. En hy gaan aan en hy sê, maak julle harte skoon, julle twee gesigte, wat nie kan besluit aan wie julle getrou wil wees nie. En dan wil ek ons dieselfde tyd aan Openbaring 3 ook herinner, waar dit sê, was julle maar liewer, en dis Jesus self wat dit sê, was julle maar liewer warm of koud, maar omdat jy lou is, spoeg ek jou uit my mond uit. En ja, party van die vertaling sê dit nog so 'n bietjie krasser as spoeg. Dit is hoe ekstrem dit is. Dit is hoe ernstig dit is. En weet jy wat? Kom uit nader aan die Here. Kom uit nader aan hom, sodat hy hierdie oop hart chirurgie aan jou hart kan doen. Sodat hy net kan kom met sy liefde, met sy bloed, met die lewende waters, om net jou hart te kom uitspoel. Om jou hart heeltemal te kom uitspoel. Skoon te spoel. Ek weet nie wie van julle kan onthou, toe ons destijds hier so was met Pinkster nie, toe het ek die preek gedoen, wat het jy om te gee? En ek het daai vuil water so gevat, en elke keer as hy lewende water so kom, dan kom al die vullis, al die vuil goed kom so uit. Dit word skoon gespoel. Mag die Here vanoggend kom in jou hart kom skoon spoel, sodat jy net nader en nader aan hom kan kom. Sodat daar niks is wat jou weghou van dit af nie. En of jy sê, hierdie is regtig ernstig. Maak seker of jy warm of koud is. Wees warm vir die Here. Maar moet asseblief nie lou wees nie. Om lou te wees is net so goed soos om koud te wees. Is eintlik sagter. Soms moet dit En ek praat met elke liewe een van ons, hier is iets wat ons konstant moet doen. Dis nie net 'n once saved, always saved situasie nie. Die vyand kom met slinkse goeders en ons moet konstant ons lewens evalueer. In die spieël kyk en sê, Here, wys vir my, wat is daar wat ek moet verander in my lewe? Wat is daar wat ek moet verander in my lewe? Wat is daar wat my weghou nog 'n meer intieme, nader verhouding met U te kan hê? Wat is dit, Here? Want ek wil dit uitkry. Ek wil dit weg hê. Want ek wil nader en nader aan U beweeg. En Jesaja 55 vers 6 tot 7. En ouens, ek is nie 'n eskatologie prediker nie. 'N ou wat die boek van Openbaring probeer ontleed en sê, oké, weet jy wat, oor
10 dae gaan die Here terugkom, of hy gaan terugkom op hierdie dag en hierdie datum, maar die woord sê anyway, jy gaan nie weet nie. Jy gaan nie weet wanneer hy terugkom nie. Maar al wat ek vir jou kan sê is, maak seker, jy is reg, en jy kan hom nog soek, terwyl jy hom nog kan vind. Die woord sê in Jesaja 55:6-7, vra na die Here terwyl jy hom nog kan vind, roep hom nou aan, terwyl hy nog naby is. Doen het voor het te laat is. Jy het ek hierdie skrifgedeelte weer lees, gedurende die week, toe krijg ek weer so compassion vir mens, toe krijg ek weer so compassion vir kerk, vir mens, vir ongereddes, mense wat nie die Here ken nie. Want hoor gou hierso. En ek wil soms sê, weet jy wat, moenie probeer in diepte ingaan oor een wegraping, een wederkoms, of wat ook al nie. Maak het seker jy is reg as hy kom. Maak seker jy is reg as hy kom. Dis die belangrikste gedeelte. Maak seker jy is reg as hy jou kom haal. Maak seker jy is reg as jy die tydelike vir die ewigheid verruil. Ons het vanochtend so awesome tyd gehad op bo in my kantoor waar die band en allemaal net saam gebid het. En toe was daar ook een skrifgedeelte gewees van spesifiek van dit. Van die ewigheid. Van die ewige lewe wat vir ons gegee is. En hoe belangrik het is dat jy moet seker maak jou lewe is reg, want hoor gou hierso en hierdie gaan miskien so 'n bietjie huis toe slaan of dalk na jou werksplek toe slaan, of dalk hier in ons eie kerk slaan. Letterlik elke sekond is al mense wat doodgaan, reg oor die wêreld. En weet jy wat is my hartseer gedeelte? Daar gaan iemand hel toe. Nog een sy lewe wat nie reg was nie. Ons is seker maak, ons lewens is reg. Ons is nabij aan die Here kom. Nabij aan die Here lewe. En maak soos wat hy vir ons sê. Roep hom aan, terwyl hy nog nabij is. Die goddelose mens moet sy verkeerde dinge los, en die bose mens sy slegte gedagtes. Hy moet terugdraai na die Here en hy sal hom genadig wees. En hierdie is soos die amazing gedeelte, want min het hulle in die tyd van Jesaja geweet, dat as Jesus gaan kom, man, he's going to come and he's going to take all the religiousness out of om 'n verhouding met hom te hê. Hy het gekom en hy het al die religious spirits actually gejaag. Hy het nie verniet gesê, die fariseers is soos wit gepleisterde grafstene nie. Die skrifgeleerdes nie. Hoekom? Want het was net kopkennis, tot niks in die hart aangegaan nie. Seker nou nie allemaal van hulle nie, maar meeste van hulle. Was so amazing en weet jy, dis solank jy leef, is het nie te laat nie. Solank jy nog asemhaal, is het nie te laat nie. Dis hoe amazing dit is. Die genade wat daar nou nog vir ons is. En Jesus het regtig gekom en hy het so maklik vir ons gemaak om na hom toe te kom. Dit is letterlik soos, en weet jy, partykeer is ons eie grootste vyande, want ons dink, nou, hoe kan die Here my lief hê? Here, ek het dit en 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 dit gedoen. Maar Here, hoe kan jy my lief hê? Weet jy wat, hy het jou lief. No matter what. Maak is ook wat jy gedoen het nie, uit jou lief. Maak is ook wat jy gedoen het nie, daar is vergifnis, wat wag vir elke liewe een van ons, vir my en vir jou. Maar dit beteken nou, obviously nie, jy gaan oor en oor en oor en oor en oor doen nie, want dan begin jy jou hart verhard. Hy moet terugdraai na die Here, en hy sal hom genadig wees. Ja, draai na God, want hy sal altyd vergewe. Weet jy wat, as jy vanoggend vergifnis nodig het, weet jy wat, is so maklik soos om na die Here toe te gaan,
en vir die Here net te sê, Here, U weet buitendien wat aangaan in my lewe. U weet buitendien hoe my hart lyk vanoggend. Maar Here, vergewe my. En weet jy, die oomblik van die Here, wanneer jy daai woorde uiter, wanneer jy sê, Here, vergewe my, is dit soos, dit is soos instant. Dit is soos in 'n oogwink, dan is jy vergewe, skoon gewas. Daai, wat jy skoon gewas het van, is weg. Hy hou dit nie eers meer teen jou nie. So amazing is dit. Nog so drie skrifgedeeltes wat ek net met ons wil deel. Levitikus 10 vers 1 tot 3 en ek gaan nie te veel sê daarop nie, want ek weet, Pastoor Willie het verlede week ook gepreek oor die vier panne. Wat is op jou vier panne? En Aaron se seuns Nadab en Abihu het gloeiende kole in hulle vier panne gesit en wierook daaroor gesprinkel. Op die manier was hulle ongehoorsaam aan die Here, omdat hulle 'n ander soort vuur voor hom gebrand het, as wat die Here beveel het. Nou, daar's een ding wat ek verseker weet, is in die gees, in die geestesrealm, man, you've got a fire inside of you. You've got a fire that's burning in you. Daar's 'n lig wat uit jou uitskyn, en dis, en in die geestesrealm is dit 'n fisiese lig wat uitskyn na jou toe. Wat het vir my persoonlik reël geraak het, is, in 2005, toes ons in Amerika vir 'n konferensie by Willow Creek, en op pad terug, toes ons vir so 48 uur in Londen, en daar so is 'n plekje in Londen, of klein dorpie, ek weet nie mooi om het te verduidelik nie, maar dit word genoem Camden Town. Nou daar so gaan allerhande onheilige goeders aan in daardie klein dorpie in Londen, en ons is 'n groep studente gewees, en ons stap so, en ewe skielik, toe manifesteer daar 'n ou, en hy sê soos, just stop this light, I can't take this light, I can't take it, en ons gaan net soos na die ou toe, en ons begin hom bedien, ons begin minister met hom, maar dit was soos, op daai stand toe sit soos letterlik hierdie bietjie van 'n crowd, wat ook so bykom, en so aan, en ons begin toe net soos met die ou praat, kry hom rustig, so die ding uit wat in hom is, en die ou is net soos, man, I've never seen such a bright light, when you guys came walking, I just couldn't take it, I don't know what it was, en ons het net met hom geminister, waar is die ou vandag, ek het nie idee nie, maar weet jy wat, hy het ontmoeting gehad met die Here, daai dag, en dis wat ek gerealiseer het, dis wat ek besef het, man, elkeen van ons het in die geestesrealm 'n fisiese lig, wat uit jou uitskyn, but how bright is your light that you're shining, en miskien sit jy vanoggend hier so en jy sê, daai vlammetjie het 'n bietjie verdof, daai vlammetjie het 'n bietjie dood gegaan, ek het allerhande gemors op my kole gegooi, en die wierook wat opgaan, is nie, it's not what God intended for me, weet jy wat, is nie te laat nie, is nie te laat nie, ek kan nog steeds na die Here toe gaan en sê, Here, gee my wysheid, gee my insig, Heilige Gees, kom werk in my, man, I just want this flame inside of me, hierdie vuur wat brand binne in my, om net weer vlam te vat, dis ook ons thema vir hierdie jaar se Missions Conference is Fan the Flame, man, jy moet op daai vuur wat binne in jou is, you need to blow on it, jy moet dit blaas, you need to fan it, jy moet daai vuur aan die brand hou, hou jou lamp aan die brand, was so'n liedjie, wat ons in Klein William geleer het, in so'n Moraviese kerk, hy het my een keer toe nooi hulle my vir ek denk het was 'n palmsondag, en kyk, hulle kan lekker sing, hulle hou aan, hulle het seker vir maklik 20-30 minute, net die hele tyd gesing, al sê die mense wat, my broeder, al sê die mense wat, my sister, hou jou lamp aan die brand, hou jou lamp aan die brand, man, hou jou lamp aan die brand, al sê die mense wat ook al vir jou, man, hou jou lamp net aan die brand, en maak seker jou lamp bly, brand,
En maak seker, daar waar jy kom, dat jy ander lampies ook aan die brand steek. Want partykeer is dit jy, wat iemand anders se vlammetjie, partykeer so 'n bietjie moet aanblaas. And to fan that flame. En dan Hebreërs, Hebreërs 10, is my so mooi skrifgedeelte, broers en sisters, ons het dus nou, deur die bloed van Jesus, volle vrymoedigheid, om in die hemelse heiligdom in te gaan. Man, dit is so amazing. Hoe naby aan die Here wil jy wees? Weet jy wat, dis jou keuse. Dis net jou keuse. Dis nie my keuse nie. Dis nie my keuse nie. Dis jou, absoluut jou eie keuse van hoe naby aan die Here jy wil wees. Daar's 'n vrye toegang, die gordyn is geskeur. Jy hoef nie meer deur 'n pastoor of 'n priester na die Here toe te kom nie. Jy hoef nie vanoggend hier aan te kom met offer, allerhande goedjies om te kom offer, sodat jou sonde vergewe kan word nie. Dis tussen jou en God. Hoe naby wil jy wees? Dis jou keuse. Absoluut jou keuse. Hy het hier die nuwe lewegewende pad wat deur die binneste voorhangsel tot by God gaan, vir ons oopgemaak deur vir ons te sterf. Wat meer is, ons het 'n groot priester wat toesig hou oor die huis van God. Kom ons gaan dan die heiligdom binne, ja, tot voor God met 'n opregte hart en absolute vertroue, terwyl ons harte deur besprinkeling gesuiwer is van 'n skuldige gewete en ons liggame gewas is met skoon water. Man, hy het nie verniet aan die kruis gesterf nie. Hy het nie verniet aan die kruis gesterf nie. Hy het in jou gedink toe hy aan die kruis gehang het. En my gebed is, mag ons nie die kruis goedkoop maak nie. Mag ons met opregte harte voor die Here gaan. En weet jy wat ek vir jou uitdaag? Om 'n keuse te maak vandag. Hoe naby aan God wil jy wees? Hoe naby aan die Here wil jy lewe? Moet jy miskien jou gebedslewe regkry? Moet jy miskien jou worship regkry? Moet jy miskien weer 'n bietjie tyd in die woord spandeer? Weet jy hoeveel antwoorde is hier in? Elke ding wat jy 'n vraag voor het, is hier 'n antwoord in. Kom sluit ons oor. Here, dankie dat U vir ons 'n vrye wil gegee het om keuses te maak. Here, vanoggend bid ek vir elke liewe een van ons wat in hierdie gebou is. Here, help ons om die regte keuses te maak. Here, ek bid, sit filters in ons ore, sodat net dit wat U wil hê moet ingaan in ons ore, sal ingaan. Sit filters voor ons oë en Here, gee vir ons 'n boldness om al die gemorsheid ons lewens uit te hou. En Here, dan bid ek vir ons 'n keuse moet maak vandag van hoe naby aan U ons wil leef. Here, help ons om die regte keuse te maak. Wys ons, leer ons, Here, leer ons hoe om te bid, leer ons hoe om die woord te lees. Here, leer ons hoe om 'n verhouding met U te hê. In Jesus naam bid ek. Amen. Amen.